Cornei Kronje, streeksverteenwoordiger vir Kainog Kunsmis. Ons het hierdie seisoen bietjie besluit om te kom stilstaan by Adrian Marits van Atbara Boerdery. Ons is net hier buite Bethlehem in die hartjie van die Oos-Vrystaat. Adrian, hierdie seisoen het bietjie sy uitdagings gehad. Ja, nee, jy is 100% reg, jy sê het sy uitdagings gehad. Ons het seker die laaste week in November kon ons begin plan. As gevolg van die reën wat weggebly het, maar soos wat ons hier so staan, is ons dankbaar. Ons het ons goed in die grond gekry en ons sien uit na 'n nuwe seisoen. Ja. Adrian, ons in Kainog doen baie moeite met kwaliteit van die produk. En vir jou as 'n boer maak dit 'n groot verskil, veral as jy dit moeilik gaan in die seisoen. Kan jy ons 'n bietjie vertel hoe die produk vir jou gewerk hierdie jaar? Ag John, ek kan vir jou met 'n eerlike hart sê dieselfde as in die verlede. Geen probleem met die produkse kwaliteit as sulks nie en ek is baie gelukkig met die diens en selfs die advies wat ek kry. Adrian van Kainog se kant af, van my en John se kant af, wil ons net vir jou dankie sê vir volgehoue ondersteuning en jou loyaliteit en die pad wat ons met jou kan stap as 'n kliënt en ons wil regtig vir jou sê sterkte met jou seisoen en mag dit regtig vir jou goed gaan, mag jou oeste geseend wees, mag dit reën op die regte tyd en ek en John is regtig trots en dis vir ons 'n voorreg om deel te wees van jou en Atbara Boerdery. Reg, dankie Konny. Van ons kant af ook baie dankie Adrian en mag die Here jou seën in 'n goeie seisoen. Baie dankie. Dankie.